Hello. Let's keep up with work. Akkordu. Aangaan, verdruk hem te looi. As jy lens speel aan die laai vannacht gerust, net met die servers wat dit so lang vat. Dan moet ek in jy server maak en klik nie. Thank you.
stadig. Langer behoort bietjie beter te wees, want daar is geen spelers al binne nie. Ek dink daar het nog dit van die server af. Sê. Ja, ek sê lig die lucht daar. Thank you.
Skate pods.